Hallo almal. Goed, ek het 'n paar dingetjies uitgelos toe, ag weet tot en met graad 7, ag ja, graad 7 toe. Nou, soos julle weet, was ek baie sieklike kind gewees. Ek het al wat 'n kindersiekte was, het ek gehad. Behalwe pampoentjies, dit het ek nog nie gehad nie. Maar verder het ek al die kindersiektes gehad. Toe ek 7 jaar oud is, toe het ek, ekskuus, is my hond. Toe het ek oumensiekte gekry. En wat hulle noem gorrelroos. Nou dit is waterpokkies in jou rugmurg. Nou ek het blaas gekry hier al om my middellyf. En toe het my ma my dokter toe gevat. Die dokter het dit toe gediagnoseer as gorrelroos. En hy het nog 2 ander dokters ingebring om seker te maak hy diagnoseer reg. En blykbaar daai tyd was ek die eerste kind in Suid-Afrika wat die gorrelroos kry. Maar hulle het aantekening gemaak, al die goed, my gesê weet hoe om deur hierdie gorrelroos te gaan en al die goed, elke ding, so ek was alright. En ek was in graad 5. Ja. Toe het ek 'n kar my raak gery daar op die myn. Hy het my so gestamp dat ek deur die lug vlieg soos 'n voeltjie op die paving land. So ek in graad 5 het ek weet op pad karate toe. Toe ek so oor die pad kom, toe kom maar 'n bike aangery en die bike het my ook raak gery. En die bike het so op my gelê en ons het so oor die pad geskuif. En toe het ek hierso steke gekry, elke ding. No problem. En toe het ons net voordat ek gegaan het vir plastiese snykunde in graad 6. Toe het ons daar op die myn daar by die klub gesit en ek was mal geweest daaroor om keyboard en orgel en daai goed te speel. En toe het ek so een kant gesit en bietjie op die keyboard gespeel en al daai goed terwyl die kinders met 'n steakmes chicken speel. En die steakmes het gespring en toe tref hy my net hierso, né? Nog 3 steke verder. En dus toe, ek weet daarna, ek weet toe gaan ons ek weet toe gaan ek vir plassnykunde in graad 6. En toe het hulle nou alles probeer regmaak en elke ding, maar julle sal sien hier is nog merke en al daai goed. Kyk hoe lyk my gesig nog, maar dis alright. Nou weet ek lyk baie beter as wat ek gelyk het. En dit was my laerskoolloopbaan. Weet, ek was 'n regte ongeluksvoël gewees. En weet, maar met die volgende episode vertel ek julle, weet wat ek nou gou gaan maak, vertel ek julle van my hoërskoolloopbaan. Bye.